Goeiemôre. Goeiemôre aan elkeen wat ingeskakel is op hierdie lieflike dag wat ons die Here saam kan dien en hom saam kan loof en prys en sy naam kan groot maak, sy lof kan besing en hom kan verheerlik. Net omdat hy God is en vergeen wil hy nie vanmôre saam met my en my vrou sy naam verheerlik terwyl ons sy lof besing nie. Baie welkom aan elkeen wat teenwoordig is. Daar is een lied in ons gemeente wat ons baie lief is om te sing wanneer ons de diens oopmaak. Die lied is Welkom in die huis van die Here. So sing saam met ons, kop jou skoene uit en sing saam met ons en maak die Here se naam groot. Welkom in die huis van die Here. Welkom hier vir die kus daar op Pretoria. Welkom vir elkeen wat ingeskakel is en vir hulle wat nog gaan inskakel. Baie welkom in die huis van die Here. Wanneer ons by mekaar kom, is ons die huis van die Here en ons loof en prys sy wonderbare naam, want daar is geen ander wat waardig genoeg is om geloof en geprys te word nie. He's alive again. The stone has been rolled away. Hallelujah. He's alive again. The stone's been rolled away. He's alive again. Along the way he lay. He's alive again. I can hear the angels say, all the world be joyful. He's alive. He's alive again. Yeah.
tot in alle eeuwigheid. Is het iets om oor opgewonden te raak, om te weten dat die graf is leeg, hy het opgestaan, jy sien die doeken leeg, daar is bewijs op bewijs. En daarom is ons hoop so vol blijdschap, want ons het een geloof wat een levende geredder aanbid. Welkom Johan Gous en Tannie Sari, prijs sy wonderbare naam, kom prijs die Heere saam met ons. I am redeemed by love divine. Ach man, dit maak my blij om te weet, ek is gered. Halleluja. I am redeemed by love divine. Dan nou, omdat ek vrygespreek is, is dit een vreugde om my dank aan hom te bring. Dit is een vreugde om my dank aan hom te bring. Dit is een vreugde om my dank aan hom te bring. En in my lofsang die nog te bring. O, grote Heer, halleluja, de vreugde. Dit is de vreugde, oh my dank aan u te bring. En in my lofsang hier af te bring. O, grote Heer, de vreugde, oh my dank aan u te bring. Dit is de vreugde, oh my dank aan u te bring. En in my lofsang hier af te bring. O, halleluja, dit is de vreugde, om my dank aan u te bring. Dit is de vreugde, om my dank aan u te bring. In my lofsang, hier af te bring. O, grote, halleluja, dit is de vreugde, om my dank aan u te bring. Dit is de vreugde, om my dank aan u te bring. In my lofsang. Van die Heere, wat hemel en aarde geskaap het. Heere, U is die rede vir my dankbaarheid vanmôre. U is die rede dat ek geloof en prys. U het my siel gered. U is die een wat my van blydskap laat sing. Halleluja, halleluja, prys sy wonderbare naam. Gaan jy saam vanmôre saam na die bruilof van die Lam. Gaan jy saam, gaan jy saam, na die bruilof van die Lam. Dis die grootste bruilof, daar ooit sal wees, dis die bruilof van die Lam. Halleluja! Gaan jy saam, gaan jy saam, na die
Welkom, dien en geniet die Here saam met ons. Halleluja, prijs sy naam. Halleluja, al die lof en al die eer, kom om toe. Al die lof en al die eer, kom hier toe. Aanbiddenswaardig, Here, daar is geen ander buiten U wat waardig is om aanbid te word, want buiten U is daar geen ander God nie. Ek lees in die skrif, my God, waar U self verklaar dat U die heel al deurkruis het en U kon niemand vind soos U nie. Halleluja, prijs U naam. Dan weet ek, U alleen is God, U alleen is skepper van hemel en aarde, U alleen is waardig om aanbid te word. U wat my geformeer het in my moederskoot, U wat my geken het toch voor die grondlegging van die aarde, U wat my so lief het, dat U eie gebore, enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal beerwe. Halleluja, U het ons nie wees agtergelaat nie, maar U gee vir ons 'n trooster, namelijk die Heilige Gees, wat ons sal herinner en leer in alles wat U beveel het. Halleluja, ek bid vanmôre, Here, dat U die prediker sal wees vanmôre, dat U met die kinders sal praat vanmôre, Here, dat die Gees in elke hart sal werk, elkeen wat ingeskakel is, wat ooit die boodskap sal hoor, Here, dat U self die prediker sal wees, dat U vanmôre net my lippe sal salf, die lippe van klei sal salf met 'n koolvuur uit die troonsaal uit. Ek is net die instrument vanmôre, Here.
Ek wil uit een kant staan, Here. My persoonlikheid, my karakter, my wil, my begeertes, een kant toe sit vanmôre. Here, dat U net deur my sal werk, dat U wil sal geskied, dat U U begeertes sal openbaar en bekend sal maak, wat U alleen kan aanraak, U alleen kan genees en U alleen kan herstel, U alleen kan oprig vanmôre, U alleen kan vrymaak vanmôre. Die oorwinning is net in Christus Jesus en hom alleen vanmôre. Die naam bo alle naam en die koning van die konings. Hy is die Here van die leerskare. Hy is die woord. En hy was daar in die begin en hy was by God en hy is self het vlees geword en onder ons kom voor soos die enige gebore seun van God. Daar was 'n tyd wat hulle hom nie geken het nie. Ek bid vanmôre dat jy hom sal ken. Hy is die roos van Saron. Hy is die blinkmôre ster. Hy is die lelie van die dale. Hy is die skoonste uit 10,000. Hy is die prins van vrede. Halleluja. Is hy die liefling van jou siel vanmôre? Ag Here, raak elkeen aan vanmôre, net soos wat U alleen kan. Seën hierdie diens, seën hierdie boodskap tot eer en verheerliking van die groot, heilige en magtige naam in onze Heer Jesus Christus van Nazareth. Amen en amen. Baie welkom, boetas en sissas. Ek vat net 'n sluk water, terwyl jy nou nie my gesiggetjie daar sien nie. Prys sy wonderbare naam. Dankie, Jesus. Aanbid ons nie 'n wonderbare Here nie. Aanbid ons nie 'n wonderbare God nie. Halleluja. Prys sy wonderbare naam. Halleluja. Ek wil vir u vanmôre vra dat as u die woord by u het, dat u dit sal oopmaak in die boek van 1 Petrus daar in die Nuwe Testament. Halleluja, die boek van 1 Petrus hoofstuk 4. 1 Petrus hoofstuk 4. Ek dink dit is 'n baie gepaste boodskap vir die tyd waarin ons onsself bevind as mens hier op aarde. Ons lees net vanaf vers 4 tot 10. Hulle dit vreemd as jy nie saamloop in dieselfde uitgieting, excuse, ek is hier iewers te by 'n verkeerde plek. Halleluja. 1 Petrus 4, excuse, ek is heeltemal, ek is sommer hier by vers 4, ek bedoel vanaf vers 7 tot 10, excuse. En die einde van alle dinge is naby. Wees dan ingetoe en nigter om te kan bid. Maar bo alles moet julle mekaar vurig lief hê, want die liefde sal 'n menigte sondes bedek. Wees gasvry jeens mekaar sonder murmurering. En namate elkeen 'n genadegawe ontvang het, moet julle mekaar daarmee dien soos goeie bedienaars van die veelvuldige genade van God. My teksvers vanmôre is eintlik in vers 7 vasgevang in die woorde van Petrus en die einde van alle dinge is naby. Die einde van alle dinge is naby, sê Petrus. En Petrus skryf hierdie woorde amper 2000 jaar terug aan die gemeente. 'N waarskuwing om te sê dat die einde van alle dinge is naby. En dan vra ek myself vanmôre, watter dinge Petrus, waarvan praat jy? En ek dink vir myself terwyl die Here met my praat oor hierdie gedeelte, die lewe soos wat ek en u dit ken. In Petrus 2 Petrus 3 sê Petrus dat hierdie hemel en hierdie aarde sal vergaan. En aarde sal verbrand. En dan sê Paulus in Romeine 13 vers 11, hy sê, word wakker,
want die tyd is nou nader. En ek wil vir jy vanmorgen sê, des te meer, amper nou dat ons 2000 jaar later is, is het tyd om wakker te word, kerk. Die tyd is nabij. Sê die Here nie, koms verwag soos 'n dief in die nag nie. Daarom wat hy vir ons die verhaal gee van die 10 maagde en hy sê vir die kerk dat jy moet jou lamp by jou hou en maak seker dis vol olie. Want die nag het ver gevorder. Jy sien Petrus staan hier aan die einde van sy lewe en hy skryf van sy laaste briewe aan die gemeente. Jy sien, ek dink Petrus was half bekommerd oor die toestand van die kerk en hy wou gehad dat die kerk homself moes voorberei vir die einde. Vir die einde van alle dinge. En wat staan die kerk te doen? En ek kan my nogal self indink, toe hy die kerk hierdie briewe moes lees, dat daar 'n bekommernis by hulle moes wees, 'n tipe van verwardheid. Want hierdie godsman, hierdie rots waarop Jesus sy gemeente bou, waar hy dit sê in Matteus 16 vers 18, waar hy vir Petrus sê, op jou sal ek my gemeente bou, sy tyd het was aan die einde. En ek dink toe hy sterf, toe moes hulle vra, maar wat sal nou van die kerk word, wat sal van my word? Maar broer en sister, ek en u weet, dat na 2000 jaar staan die kerk nog, want die kerk was gebouw door Christus self, door die kracht van die Heilige Gees. Maar ek wil vanmorgen vraag, wat as die einde nabij is? Nou 2000 jaar later, hoeveel nie te meer nie? As dit die einde is van dit alles, wat is die reaksie vanmorgen? Sal hy in verwardheid staan en in vrees? Wat is die raad wat hy sou wil soek om jyself voor te berei, as er die einde is van alles? Wat het ek nodig, om te oorleef, voordat alles wat ek ken, in mekaar stort? Wat moet ek doen, voor die ekonomie in duie stort, en daar totale energie en wetteloosheid is, en dat ek selfs nie eens kerk toe sal gaan nie? As er die einde is, van alle dinge, wat staan my te doen, ek soek raad vanmorgen, pastoor, ek wil weet, Petrus sê vir my vanmorgen, as dit dan die einde is van dit alles, wat staan my te doen, ek het raad nodig. En Petrus se raad is eintlik heel eenvoudig, maar is baie krachtig. Paulus sê in 2 Korintiërs 10 vers 4 en 5, want die wapens van ons stryd is nie vleeslik nie, maar krachtig, deur God om vestings neer te werp, terwyl ons planne verbreek en elke skans wat opgewerk word teen die kennis van God en elke gedagte gevangene neem aan Christus Jesus. Halleluja. Dit het niks te doen vanmorgen, broer en sister, met enige beleggings nie. Dit het niks te doen met waar ek my geld vanmorgen kan belê sodat ek maksimum sekuriteit kan hê nie. Ek wil vir u sê dat ek hoor 'n tyd terug, 'n week of wat, so wys my vrou vir my 'n boodskap. En ek wil vir u sê dat die gees van die antichrist is reeds in beheer en reeds in hierdie wêreld en Satan self is die heerser van hierdie tyd en van hierdie realm en van hierdie wêreld. En ek wil vir julle vanmôre sê dat hierdie gees van antichrist beheer alreeds die geldstelsel. Hy is 'n beheer van die banke. Hy is 'n beheer van beleggings en hy kan in enige oomblik dit vernietig. Dit is nie om voorraadstore op te bou vir tyd en nood nie. Ek wil vir u sê, u kan by mekaar maak. Ek onthou in die jaar 2000, toe hulle die YK2, as ek het nou reg uit te spreek, die YK2, dat hulle gedink het, alles gaan mekaar, die hele rekenaarstelsel gaan uit mekaar uitval, want alles was, lyk my, net geprogrammeer vir tot 1999, en as die datum daar voorbij gaan, dan gaan alles uit mekaar uitval.
En ek onthou hoe mense by mekaar gemaak het, en aan die einde het niks gebeur nie. En ek weet, in die begin van hierdie pandemie het ons gesien, hoe mense by mekaar maak, en hulle het goed gekoop, wat tot my verstand en boven gaan, ek kon nie verstaan, wat wil een mens met so baie toiletpapier maak nie. Seker al die kos wat hulle opgestoor het, het hulle gereken, hulle gaan baie toiletpapier nodig hê. Maar ek wil vir vanmorgen sê, dit maak nie saak hoeveel jy by mekaar maak nie, daar gaan een tyd kom wat jou voorraad stoor, gaan leeg wees. Dit gaan nie oor om die kelders te bou waar ek kan wegkruip nie. Want op een of ander stadium moet ek uit my wegkruipplek uitkom, en waar gaan ek myself bevind? David skryf in een van die psalms, gaan na die ooste, na die weste, na die noorde, na die syde, gaan ek op tot in die diepstes van die duisternis, hoe sal ek van die ontvlug, waar ek gaan sal God wees? En op een stadium as jy uit die kelder uitkom, dan gaan jy die einde van alles in die aangezig moet staar. Maar Petrus' raad was nie vlees nie, maar geestelik. Halleluja, prijs sy naam. Petrus kom en hy sê vir ons, hy sê, wees ingetoe en nuchter, en dan praat hy van nuchterheid, nie van om nie te drink nie, dit gaan nie oor dronk wees nie, maar in hierdie context vraat hy, hy sê, wees kalm en wees verstandig, wees helder, so dat jy kan dink. Wees ingetoe, wees besadig en bestemme, wees nie bevrees nie, moet nie angstig rond hardloop nie. Hy sê dis goed om uit wysheid te spaar, maar moet nie vreesachtig raak nie, moet nie bekommerd raak nie, want hierdie dinge moet gebeur, Jesus Christus kom in Matteus 24 vers 6, hy sê wees nie bevrees nie, want hierdie dinge moet gebeur. Ek dink nie dit was Godse wil, dat hierdie dinge moes gebeur nie, want as ons kyk na wat Christus praat, hy praat van die tekens van tye, van gerugte, van oorloof, van pes en siekte. Hy praat van hongersnood. Ek dink nie dit was ooit Godse plan gewees nie, waarom sou God vir Adam en Eva in die tuin van Eden sit, en waarom sou God vir ons een nieuwe hemel en een nieuwe aarde voorberei, een nieuwe Jerusalem? As het ooit sy doel was of plan was, dat hierdie dinge moes gebeur. Nee, toe die mens, soos die duivel homself wou verhef bo die troon van God, toe hy daar in die tuin van Eden sê, maar my wil, en toe hy daar in die tuin van Eden eet van die boom van goed en kwaad, he opened a can of worms, soos die Engelsman sal sê. En daar die oomblik is hierdie wêreld vervloek, en daar die oomblik het die mens self met die werking van Satan dood en oorlog en moord en anargie en wetteloosheid in hierdie wêreld ingebring. En omdat ons dit gedoen het, sê die Here, maar hierdie dinge moet gebeur, die wetteloosheid, sy totaliteit, sy volheid moet volbring word. Ek lees in Daniël 9, daar skryf hy, so dat die wetteloosheid volbring kan word. Halleluja. Halleluja. Het die Here ons nie een gees van krag en van liefde en selfbeheersing gegee nie? Halleluja. 2 Timoteus 1 vers 7, ons het nie een gees van vrees nie, maar juist in hierdie omstandighede, juist in hierdie tyd is het vir ons belangrik om selfbeheersing toe te pas. In hoofstuk 1 sê Petrus, wees nuchter en hoop op die volkome, op die genade wat ons deel word by die openbaring van Christus Jesus. Ons is op hoop is op die geskenk wat in die hemel vir ons bewaar word, 1 Petrus 1 vers 4, en ons ontvang dit by die wederkoms van Christus Jesus, halleluja, 2 Tessalonisense 1 vers 7. Wees nie bevrees nie, want hierdie dinge moet gebeur. Soms, soos gehoorsame kinders, moet ons nie ons lewe inrig ten opsigte van ons vorige begeerlikhede nie. Ons moet nie ons eie planne maak nie, ons moet nie op ons eie insigte staat maak nie, want dit is precies wat die wêreld doen. Hy is bekommerd oor sy finansiële welstand en al sy besittings wat hy by mekaar gemaak het. Hy verlaat hom op sy eie kragte.
Daarom vrees hy. Want skielik besef hy. En hy besef sy eie onvermoë. En sy eie machteloosheid. Wanneer alles om hom uit mekaar uitval. Wanneer alles om hom tuimel. Maar ek en u, ons woning hier op aarde is tydelik. Dit is net 'n tydelike woning, sê 2 Korintiërs 5 vers 1. Maar my permanente woning is in die hemel. Halleluja! Is dit nie wonderlik om te weet, dat ek het 'n permanente, ek is net tydelik hier op aarde. So my skatte is nie hier nie. My skatte is daar in die hemel, waar mot en roes nie kan verniel nie, waar die dief nie kan kom steel nie, sê Matteus 6 vers 20. Hier waar ek nou is, is net tydelik. Ek kan dit nie saam met my vat in die ewigheid nie. Nee, sê Petrus. Soos wat Christus, wat ons geroep het, heilig is, moet ons in ons hele lewenswandel heilig wees. As Vader aanroep, wat nie die aannemer is van 'n persoon nie, en hy wat ons werk is, sal beoordeel, dan moet ons hom vrees, wandel in vrees, sê die skrif, en nie vir die einde van alle dinge nie. Ons het nie nodig om te vrees nie. Halleluja! Prys die wonderbare naam. Jy sien wat die kind van die Here besef, dat die einde van die eerste is 'n begin van die nuwe. 'N nuwe hemel en 'n nuwe aarde, wat vir hulle bestem is, wat volhard het tot aan die einde toe, sê Christus in Matteus 24 vers 13, sê Paulus nie in 2 Timoteus 4 vers 7 nie, vir hulle wat die geloof behou het, en die stryd voltooi het. Halleluja, hoekom sê Petrus vir my en vir u, ons moet ingetoe en nigter wees, so dat ek in u kan bid, halleluja, prys sy naam, dit is juist in gebed, waar die oorwinning lê, dit is in gebed, wat God se woord lewendig maak, dit is die woord gebed, wat God se arm in beweging bring, dit is die sleutel, halleluja, prys die wonderbare naam. Dis die sleutel wat die geestelike realm vir ons oopsluit. Dis wanneer in gebed waar ek my afhanklikheid aan God verklaar. En is juist hier waar die duivel deur vrees probeer. Hy vrees om te keer dat jy bid, want hy weet wanneer jy bid, kind van God, dan het hy verloor, dan is die stryd vir hom daarmee heen, want wanneer ek bid, kom ek in die teenwoordigheid van God, en binnen die teenwoordigheid van God, is daar nie vrees nie, halleluja, binnen die teenwoordigheid van God, is daar vir my, en vir u oorwinning, halleluja, prys sy wonderbare naam, in die teenwoordigheid van God, is daar vrede, halleluja, nababatianda, halleluja, dan sê Jesus in Matteus 26 vers 41, hy sê, waak en bid, so dat jy nie in versoeking kan kom nie, en Lukas 21 vers 36, jy so dat ons waardig gevind mag word, in al hierdie dinge, dan kan ontvlug en voor Christus kan staan, as jy die vrees wil ontvlug, as jy die einde van alle dinge wil ontvlug, dan beteken dit, ek en jy moet waardig gevind word, en ons vind het in gebed, ons vind het op ons knieën, halleluja, ons vind het in die troonsale van die Here, dan ontvlug ek dit, dan ontvlug ek die vrees, dan ontvlug ek die angst, halleluja, want ek weet, hy is in beheer, halleluja, nababatianda. Dan sê Petrus vir ons, wanneer ons bid, en wanneer die vrees van ons afwyk, dan moet ons mekaar vurig lief hê, halleluja, ons met mekaar met opregtheid lief hê, en hierdie liefde sal menige sonde bedek, die grondteks gebruik die woord agape, dit wil sê goddelike liefde, en wanneer ons mekaar so lief hê, dan sien ons nie die foute raak nie. Ek sien nie dit raak wat my broer of suster gedoen het nie, teen my of teen iemand anders te nie. Ek vergewe en ek spreek vry. Halleluja. Jy sien, wanneer ons mekaar nie meer in gevangenskap hou nie, wanneer ons nie mekaar se foute teen mekaar hou nie, dan bevry ons onsself ook. Liefde is die basis van Christus se verbond in Johannes 13 vers 34, waar hy vir ons sê ons met mekaar lief hê, soos wat hy ons lief het. Dan sê Petrus, juis, omdat ons mekaar lief het, juist omdat ons mekaar lief het, moet ons dan mekaar bedien met genadegawes, met dit wat die Heer ons mee toebedien het, die talente wat hy vir ons gegee het, waarmee ek in hiermee gebore is, dit is die genadegawes
wat ons het om elkaar te bedien. As het dan een woord is, soos wat die Heere spreek, om iets te doen uit diensbaarheid. Wat die Heere jou ook al gegee, moet ek in u gebruik, nie om myself te verryk nie, maar om diensbaar te wees vir sy koninkryk, om dit te gee vanmôre vir my broer en sister, om dit te gee vanmôre vir 'n donker en verlore gaande wêreld, is om te sê dat daar is 'n skepper vanmôre, daar is 'n leidsman daar vanmôre, daar is 'n verlosser vanmôre, wat jou kan vrymaak van die gees van vrees. Halleluja. Ons doen het tot verheerliking van sy naam. Sê die skrif nie, beywer jou alle eers vir sy koninkryk en sy geregtigheid. Halleluja. Om mekaar diensbaar te wees. So wat doen ons wanneer die dinge tot die einde kom, wanneer alles so mekaar tuimel en dit waarin ek so lank gewerk het, nie meer daar is nie, en ek praat nie net vanmôre al die einde van hierdie dispensasie nie, halleluja, wanneer die einde van hierdie wêreld kom nie, maar ek praat van jou lewe vanmôre, dit wat vir u bekend is vanmôre, dit waarin u so gewerk het, halleluja, wanneer die lewe vandag in duie stort, halleluja, wanneer het vir jou lyk as jou huwelik op die rotse is, wanneer het vir jou lyk of jou kinders die pad byste raak, wanneer jou werk tot die einde kom en jou werkgewer vir jou sê, maar daar is nie meer werk vir jou nie, ek moet jou aflê, wanneer jou ekonomie in duie stort vanmôre, halleluja, wanneer daar 'n epidemie kom, en jy moet by die werk sit, en jou werkgewer vir jou sê in hierdie tyd, halleluja, prys die Here, kan ek jou nie meer betaal nie, wanneer die staatspresident kom, en hy sê, ek moet hierdie tyd verleng, en jy het gedink, ek sou môre weer kon werk, ek sal vanmôre weer 'n inkomste hê, ek sal vanmôre weer 'n plan hê, wanneer jou lewe soos wat jy dit ken, in mekaar tuimel, wanneer die dinge tot die einde kom, wat dan? Halleluja, wanneer ek in my huis gekluister sit, wanneer die einde van alle dinge naby is, luister na Petrus, wees ingetoe, en wees nugter, sodat jy kan bid, wees vurig lief vir mekaar, en bedien mekaar met jy in genade gawes, glo in God en ook in Christus, sodat jy harte nie ontsteld word nie, Johannes 14 vers 1, wanneer ek in Christus vertrou, wanneer ek in God vertrou, dan besef ek, maar dis nie die einde van alles nie, want hy is nog in beheer, halleluja, nee, nee, dit mag vir my lyk, dit mag vir die wêreld lyk, asof die einde van alle dinge gekom het, maar ek wil vir u sê vanmôre, halleluja, in die naam van Jesus Christus, nee, dit is nie die einde van dit alles nie, ja, jy dalk rock bottom bereik, maar dit is die nou van hier af, wat jy kan opstaan, dis wanneer Paulus sê, wanneer ek swak is, is ek eindelijk sterk, jy sê, want hy besef, wanneer hy van sy eie krag vergeet het, wanneer hy van sy eie insigte vergeet het, wanneer hy van sy eie planne vergeet het, wanneer hy op 'n plek kom waar dit net Christus is en hom alleen, dan weet hy, hier kan ek opstaan, want dis die krag van die Here. Halleluja, daar is 'n skrif wat sê, ver bo ek kan dink, of ver bo ek kan bid, het God reeds berei vir my, met die krag wat in my werk, halleluja, daar die krag wat in jy is, halleluja, daar die krag wat dooie melaatses heel, daar die krag wat Christus Jesus in die dode opgewek het, is vanmôre in die werking, in die lewens van die kinders van die Here. Halleluja, in sy kragte, nie in my kragte, wanneer ek in die besef, dit gaan oor Christus, die gekruisigde, die opgestane, halleluja, dat ek weet, dat daar dieselfde krag in my werk, dan maak rock bottom my opgewonde, want ek weet, ek kan nie laar nie, ek weet van hier af, is daar net een richting en is op, halleluja, van hier af is daar net een pad en is boontoe, saam met Christus Jesus. Dit is een ware aanbidding, broer en sister, waar lofprysing, die deur van Godse genade,
sy beskerming en sy voorsiening oopmaak vir my en vir u. Dat ek weet, hy is in beheer. En wat ook al sy wil is om te gebeur, alles sal ten goede meewerk vir hulle wat hom lief het, wat as sy voorneme geroep is, Romeine 8:28. En hier die wete bring vir my vrede. Vrede wat alle verstand te boven gaan. Dit bring een geest van liefde en van kracht en van selfbeheersing. Wat dan as dit die einde is van alles? Nee, sê Jeremia 29:11, my gedagtes aangaande jou is nie van teespoed nie, maar van voorspoed, so dat jy jou toekomst van hoop sal hê. God beplan vir jou een toekomst, kind van die Here. Vir die wereld het die einde van alles nabij gekom, maar vir die kind van die Here is dit die begin van alles. Ek wil afsluit om te sê, bid, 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 en die genade van die Here sal jou toevou. Bid, kind van die Here, gaan op jou knieën, gaan in die troonsaal van die Here, as my hart my nie veroordeel nie, dat ek vrymoedigheid om naar die troonsaal van die Here te gaan. Ek wil vir jy vanmorgen sê, dis gebed, en gebed alleen in Christus Jesus, die naam bo alle name, die koning van die konings. Dis hy wat vrymaak, dis hy wat verlos, halleluja, dis hy is die begin van die nieuwe, halleluja, prys sy naam. Ek sê weer, soos wat ek een tydjie teruggesê het, slaan op jou oë, jou verlossing is nabij. Moenie bevrees wees, wanneer die wereld kom en sê die einde van dit alles nie. Nee vir jou kind van die Here, dis die begin van alles. Bid, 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 sê Petrus. Wees ingetoe en nuchter so dat jy kan bid. Wees vurig lief vir mekaar. En bedien mekaar met genadegawes. Halleluja. Ek gaan my vrou nader roep, dat ons kan afsluit. Halleluja. Met een liedjie. Halleluja. In die naam van Jesus Christus. Voordat ek het wil doen, ek weet Andries en Ilses Verster het nie toegang nie, maar ek wil het toch sê, geluk met julle huweliksherdenking op die 30ste. My vrou is hier. Ek wil ons wil vir u sing. En daarmee gaan ons afsluit, en as my vrou wil, dan gaan ek na ons die lied gesing het, sy moet vir ons met gebed afsluit. Halleluja, prys sy wonderbare naam. In die naam van Jesus Christus. Luister na die woord van die lied, as jy hom nie ken. Oops, ek nie. Ek dink daai plak het my bietjie so net kan verplas. Kies my extension. Daar sy. Daar sy. In die naam van Jesus Christus spreek ek vrede oor my huis vandaan. Spreek ek liefde oor my huis vandaan. Daar is verbinding oor my huis vandaan. Spreek ek vrede in my hart vandaan, daar is geneesing in my lichaam vandaan. Spreek ek vrede oor my huis vandaan.
breek die sal in die hek dan nou, breek die ketters wat my vasthoud, daar's verlossing in my hart vandag, halleluja, in die naam van Jesus Christus, spreek ek vrede oor jou huis vandag, spreek ek liefde oor jou huis vandag, daar's verbinding oor jou huis vandag. Kom ons sluit die oë. Here, baie dankie dat in Christus Jesus daar vir ons verlossing is vandag. Dankie dat die heup van die Heilige Gees sy salwing heuke breek. Halleluja. Here, dankie dat ons weet dat die heup is lig, halleluja, dat ons van u kan leer vanmôre, Here, dat daar nie by ons vreesagtigheid is nie, want in die naam van Christus Jesus is daar oorwinning, in sy naam is daar lewe en oorvloed. Dankie, Here, dat u naam, dat die teenwoordigheid van die Heilige Gees vrees verdrywe vanmôre, dat ons weet, te midde van 'n einde, dit ook die begin is van 'n nuwe, Here. Halleluja, ek spreek nuwe lewe vanmôre op elke toehoorder, ek spreek nuwe lewe vanmôre op elke kind van die Here. Halleluja, ek spreek hoop, halleluja, en blydskap en vreugde en vrede oor elke kind van die Here. Vader, my gebed in Christus Jesus is dat u die naprediker sal wees van die boodskap van hoop, die boodskap van lewe, die blye evangelie, wat ons aanbid te redder, wat nie dood is nie. Nee, hy het opgestaan, en hy kom weer, met 'n loon vir elkeen wat vashou in daardie hoop. Here, seën elkeen, mag u goedheid en die guns hulle toevou, mag u blydskap in u hulle beskutting wees, mag u hulle beskerm en bewaar en bedek, onder die bloed van Jesus Christus. Amen en amen. Gaan in die vrede van die Here, en mag hy julle beskerm en bewaar, totdat ons mekaar weer kan sien, in Jesus naam. Amen.